Qui amore per niente. Boer album by potency irrigins, en boer per tweede geleendheid sal wees, wat besonders is. Vanoggend is vir my 'n baie kosbare oggend, want vandag, 'n jaar terug, het ek vir die eerste keer hier gepreek in gemeente, met my onderhoud gepreek. So dis vir my baie besonders 'n kosbare oomblik, ek het my klip saamgebring, dat ek hier so staan, my herinner, van die oomblikke waar God die mens ontmoet, langs die pad, en waar mens altare oprig. En vandag is my een van my besondere oomblik om te kan sê, jaar terug, het die eerste keer hier gestaan, ek kan sê my broek bewe in. Maar dit was baie makliker om in te stap en gesigte te ken en name en te groet en jou huis te kry en drukkies. En ek wil regtig vir julle vra, as ek iemand mis by die been met 'n hulp of 'n drukkie of as ek die paadjie afstap en my oorvang nie, jou oor daai oggend nie vergewe my. Maar julle is baie en ek is een. Jy mag my voorkeur sê, jy my gegroet vir oggend nie mag ek hulle sê. Maar vanoggend, wanneer ons so by mekaar kom met die verwondering van wat die Here doen in ons lewens, is dit 'n oomblik ook waar ons kom stil raak om vir die Here te kom dankie sê vir feesgeleenthede ook in ons gemeente, se tyd, se saamwees. En ek dink sommer dadelik aan Vrydag aand se potjiekos, die stel van Papa en die span almal. Ek wil nie klomp name noem en uitsonder nie, dankie vir julle voorvang met die potjiekos. Ek dink die van julle wat hier was sou sê sou met my saamstem, dit was 'n heerlike, heerlike geleentheid gewees. En is ongelooflik, ons het R19,275 gemaak met Vrydag aand se potjiekos. So verskriklik baie dankie vir elkeen se aandeel ook daarin. Die van julle wat die potjiekos gemis het, moet nou maar tevrede wees met die tee na die erediens. Maar jy is welkom te kom kyk saam met ons en ook as jy nie is in die gemeente, is hier nog nuwe intrekkers wat vandag vir die eerste keer by ons kuier. Baie welkom hier by ons. As jy na die tyd as jy nog nie ingevul nie, asseblief vul net vir ons by die inligtingstafel agter die besonderhede in dat ons ook kan kontak maak met julle. En ek weet ons het 'n paar kuier mense in die gemeente, is iemand wat kuier vandag. Jy kan ons nie so baie mense langs julle beter met ekstra hallo sê, as ons net kan groet, dan baie welkom vir julle ook. Gister kom daar so 'n boodskap op my voorop wat sê 7 dae. So 7 dae na ons bazaar toe, die Here moet asseblief dit nie vergeet nie. Jy moet almal lekker saamkom kuier die oggend, daar's heel wat gekompetisie, daar's baie pret vir die kinders. Maar dis om 7 dae dan vertrek ons op Imagine met ons jong mense. So ek wil regtig vra dat jy in die week vir ons in gebed sal intree vir almal wat betrokke is by Imagine, die feesterreine wat reggemaak moet word, vervoer wat op 'n plek gekoop is, mense, asseblief bid vir al die reëlings en dan ons veilige reis na Imagine toe. Dan wil ek ook vra as daar iemand van julle is wat graag ons kinderaktiwiteit wil help in die bazaar, kan julle vir Amanda Potse of vir my kontak of enige van die katekete sal stop en vra waar kan jy help. Ons soek ook spesifiek iemand wat 'n parafasie kan hanteer, ons sal vir prentjies gee, ons moet die gesigtes van die kinders 'n bietjie inkleur. So as jy wil kom help met gesigverf, asseblief laat weet vir ons. En dan maandag klink dit vir my ryk om se saadjies. As dit reg is, en van dinsdag af die pastye, so ek kan nie weet wat om te doen hierdie week nie, dan kom stap jy net by die saal in, daar gaan veel werk wees. En dan kom help julle vir ons daar, as jy nie hou van rou vleis nie, kan jy die tee en koffie maak vir almal wat besig is om te werk daarsom. En enige speelgoed, wit olifant tafelgoed, bazaargoeders, kan julle asseblief vir ons ook nog bring. En dan wil ek vra, as julle dalk weet van iemand wat 'n groterige toesteebaantjie het, wat ons kan gebruik met Imagine om van ons kinders se tasse te vervoer na Imagine toe, of 'n groter gebakkie of 'n toetrokkie of iets, asseblief laat weet vir ons as julle weet van iemand wat ons dalk kan help met die vervoer. Ons het die bus, maar daar's ook nie steekbaar saam die bus nie, so ons wil net kinders se tasse saam met hulle daar uitkry. Asseblief laat weet vir my in die week.
Dis 'n klomp goed waarmee ons besig is. En ek wil sommer hê dat ons ons oë toemaak en vir die Here dankie sê dat ons daarmee kan besig wees. Hierdie dink die mens dat mens besig is met onbenullige goeders in 'n gemeente en mens weet nie altyd wat die doel is van 'n potjiekos en 'n bazaar en 'n saamkuier Here. Ons weet is lekker en ons weet dit is om finansies te kry. Here, ons weet nie waar U ons as gemeente gebruik vir iemand wat al nog nooit 'n voet in die kerk gesit het nie. Laat ons 'n voet in die kerk gesit het nie. Want met so'n feesgeleentheid hulle voete oor die drempel sit van die kerkterrein en op 'n manier nader aan U beweeg. Here, dankie dat U ons ook gebruik met al die aktiwiteite en goed wat in die kerk aangaan om ook daar waar ons besig is en kuier U lig te laat skyn vir mense in die gemeenskap ook. Dankie dat ons kan weet dat wanneer ons hier saam is, U ook sê waar twee of drie by naam saam is, daar is U. So Here, dankie vir die potjie kos en die kuier en dankie vir die verrigtinge wat op pad is met die bazaar en dankie vir die hande wat kom werk en kom deel wees van hierdie tyd wat ons sommer net feestelik in U naam ook verkeer. Here, dankie dat U ons ook seën met die voete wat kom en kom kuier en kom saam bazaar en saam kom potjie kos. Here, nie om ons dat elke persoon op ons pad kruis. Dit doen met die kosbare rede wat U weet. Maak ons bewus daarvan. Amen. Kom ons raak stil met die volgende die Vader ons eer.
van Jesus Christus die gekruisigde en van die Heilige Gees wat ons aan Christus bid. Amen. Kom ons staan en dan loop ons deur die twee liedere, O Heer my God en my naam door sy dierbare kruis. Oh,
parola è lui. Da telefon sa tra sotto vi cai per il tesoro. A chi ni fun sa da vita viesi. Da mi viene mi per sé si che fun sa da. A mi per sé mi credi fun sa tra anche con te che mi viesi. Per noi do cosa ai e qui per cosa di poi. Dankie.
julle nie hou van ballon wat bars nie, dan moet julle julle ore nou toedruk. Ook as jy, ook as jy bang is dat dit jou 'n groot skok gaan gee want hierdie ballon bars baie hard. Toe ek hom getoets het, het hy verskriklik hard gebars. Is julle reg? Okay. Maar ek wil net een ding sê, jy wil kan kyk hoe jy styf is, ekskuus. Doen gaan vir my. Dit is 1. Ek sê gaan gaan 1. Kyk hier reg. Dit is baie hard en ek het dit gisteraand geoefen het hierdie krag as jy. Okay, nou. As ons baie duisbuiters is, denk jy dit gaan harder klink as hy bars? Ja? Kom ek sit 'n hele klomp duisbuiters daarso? Kyk, ek het nog net so al die werk kry. Thank you.
soos 'n sandreel wat jou help in die lewe wanneer dit moeilik gaan. Nou, ek gaan vandag 'n kers aansteek vir almal in ons gemeente wat siek is, mense wat in die week oorlede is, ons dink ook spesifiek aan die ontwerpie wat oorlede is, en aan sy gesin en familie in die week. En wanneer ek die kers aansteek, wil ek julle dan nooi, dat julle so lang kan uitgaan, gaan sit op vir 'n oomblik net vir my voor, voordat ek julle uitstuur, want dit is julle kan gaan sit. Julle kan by julle maaltafel gaan sit, ek gaan julle nou uitstuur buite toe. Maar wanneer ek die kers aansteek, wil ek julle uitnooi, ons jong mense, maar ook ons gemeente, om ook as jy vandag wil, 'n kerstuk om aansteek wat jy voor is, as jy weet van iemand wat swaar kry, wat siek is, net as 'n gebed ook, om te Here sê, Here, wees die lig in daardie persoon se lewe. En dis 'n hele paar kersies, en volwassenes is altyd nie altyd so gemaklik om op te staan en voor te kom nie, maar julle is baie welkom om dit te doen. Ons gaan net net waar die toilette opgeneem word, dan kan julle ruimte kry voor om te kom. En ek het ook 'n verskriklike mooi maatjie of houer vol pedias gekry, geskenk gekry met iemand vanoggend, wat ons ook kan uitdeel in die gemeente. So as daar iemand is wat jy weet vanoggend 'n blom nodig het, maar moenie net vat omdat jy vir jou ma of pa wil sê jy is lief vir hulle nie. Dit moet regtig gaan vir iemand wat siek is of iemand wat swaar kry. En jy moet daai blom vir daai persoon gaan gee. So jy moet weet daar's tyd wat jy gaan tyd maak om dit vir daai persoon te gaan gee. Dan is jy welkom om 'n blom net voor te kom haal of 'n kers te kom aansteek terwyl ons net in die toilette opneem. Maar vanoggend as ek my kers hier voor aansteek, so ook om ons te herinner dat God die lig is om ons lewe. Here, baie dankie, ons kan weet in hierdie lydenstyd dat ons nie alleen is en ons swaar kry nie. Here, dat U die pad voor ons gestap het. En dat ons weet dat U die pad elke dag ook verder in ons stap. En ek wil vra dat U ons sal herinner dat U teenwoordigheid elke liewe treë van ons lewe, dag vir dag. Here, wees ook die lig vandag in iemand se lewe wat swaar kry. Here, wees die lig wat ek en ander nie kan wees in mense se lewe waar dit so donker is, dat hulle glo daar's geen hoop nie. Dankie dat U hoop wat U vir ons gee, vir ons 'n stukkie lig is op ons pad elke dag. Amen. Ons gaan nou luister na die volgende lied, Amazing Grace, en ek gaan vir julle kans gee dat julle die kollekte kan op, ons gaan die kollekte ook opneem, en wanneer ons die kollekte opneem, is julle welkom om 'n kersie voor te kom aansteek of 'n protea te kom neem, en die kinders julle kan uitbeweeg waar julle kan die geese klasse doen. Ons sluit hier. Aan U voete, Here, is die beste plek. Daarom kniel ons voor U neer om by U te wees. Dit is die grootste eer. En daarom, Here, kom buig ons voor U neer. Ja, ons verkies nou om by U te wees en by U te luister, in plaas van altyd maar besig te wees, om ons nou tot rus by U. Here, U sê hele paar kersies vir ons aangesteek, en ek weet nie vir wie almal aangesteek is nie, maar een kersie brand vir ons vir Tanina. Here, ons wil vra dat U vir haar ook op hierdie stadium sal dra, en sal troos. Here, sal ontvou van U liefde en die teenwoordigheid, Here, dat sy sal weet dat sy nie alleen is nie.
Vanoggend lees ons uit Romeine 5 uit, as jy dit so aan daaroor oopmaak. Wat uit vir die eie wat ons vanoggend gedoen het, want om iemand anders dit te kan bid en dit te kan intree, kom juist daaruit omdat ons vrygespreek is deur God. Daar is nog heel wat proteas hiervoor, ek het die kinders so op 'n manier probeer uitbeweeg, want anders wat hulle elkeen in die huis doen. Maar as jy wil, na die tyd as ek lief kom haal een vir iemand verbeding wil gaan gee, om hulle te herinner daaraan, dat God vir hulle lief is en hulle raak sien. Wanneer ons volgende tyd in Romeine 5 uit lees, dan wil ek hê moet hoor dat hierdie teksgedeelte gaan nie net oor die vryspraak nie, dit gaan oor die vrug van die vryspraak. Wat is die vrug? Wat is die wonderlike uitloop daarvan? Dat ons as Christene vrygespreek word deur God. God het ons dan nou vrygespreek omdat ons glo. En daarom is daar 'n vrede tussen ons en God deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in die geloof ook die vrye toegang gekry tot hierdie genade waarin ons nou vasstaan. En ons verheug ons ook in die hoop op die heerlikheid wat God vir ons bestem het. Dit is egter nie al nie. Ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet, swaar kry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop. En die hoop is skaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers reeds op die bestemde tyd vir goddeloses gesterwe. 'N mens gee tog nie sommer jou lewe prys nie, selfs nie vir 'n regverdige nie. Ja, tog vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Aangesien ons nou vrygespreek is op grond van sy versoeningsdood, staan dit soveel vaster dat ons deur hom ook van die straf van God gered sal word. Aangesien ons, toe ons nog vyande was, hierdie dood van sy seun het God versoen is, staan dit soveel vaster dat ons, nou dat ons versoen is, deur die lewe van sy seun gered sal word. Maar dit is nie al nie. Ons verheug ons ook in God, deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening ontvang het. Ek wil dit vir julle lees uit die boodskap weergawe ook. Ek wou dit eintlik vir die kinders lees, ek het vergeet. Maar luister gou hoe sê hoe God dit in die boodskap vertaal. Omdat ons glo, is ons saak met God nou reg. Hy is nie meer kwaad vir ons oor al ons sonde nie. Daar is nou vrede tussen hom en ons. Daar is natuurlik ook alles te dank. Dit is ook natuurlik alles te danke aan ons Here Jesus Christus. Hy het gesorg dat ons in 'n splinternuwe verhouding met God staan. Christus het die deur van God se genade wyd oopgemaak. Nou kan ons fees vier. Ons weet immers dat daar ook vir ons plek in God se nuwe wêreld is. Ons kry soms baie swaar van glad nie, al kry soms baie swaar van glad nie ons blydskap weg nie. Inteendeel, swaar kry maak ons geloof sterk. Dit laat ons nog meer besef hoe afhanklik ons van God is. Wanneer ons aan hom vashou as ons swaar kry, wys dit dat ons geloof eg is. En mense wie se geloof eg is, het altyd hoop in hulle hart. Hulle glo dat God sy woord sal hou, maak nie saak wat gebeur nie. Die goeie nuus is dat niemand wat so onverskrokke in God glo, ooit teleurgesteld sal wees nie. Want God is ons by ons en hoor hom op 'n baie besondere manier. Hy vul ons hele lewe met sy liefde. Dit doen hy deur die Heilige Gees wat by ons bly. En dis net hoe daar. As ons die televisie aansit of die radio luister na die nuus, dan voel dit gewoonlik ergens elke dag iets rondom die oorlog
met Oekraïne en Rusland. Ek wil amper sê, dit is 'n eie tyd se beeld vandag van Romeine 5 van vers 1 tot 11. Want dit gaan oor die vyandigheid wat tussen mense kan wees. Ons self weet in ons eie lewe hoe 'n verhouding kan lyk van iemand wat in vyandskap met mekaar leef. In ons eie families, in ons eie gesinne, in ons eie vriendekringe kry ons dit. En dis 'n direkte resultaat van die vyandigheid wat ons tussen partye kan in die oorlog of tussen families dat daar verskeidenheid is. Dat ons eintlik vasgevang is in hierdie tye van onsekere toekoms. Onsekere toekoms. Wie kan immers dink aan die dag van môre as hy vandag net probeer oorleef? En God het dit geweet dat as ons in 'n vyandskap met hom moet wees, gaan ons nie kan kyk en vooruit kan kyk en die hoop kan sien wat hy bring nie. Want ons gaan so besig wees om te oorleef in ons sondige manier van mens wees, dat ons nooit sal kan vooruit kyk en vir God kan raak sien in ons lewe. En daar het God 'n plan gemaak. Hy het nie gehad het dat ons in wanhoop en 'n troosteloosheid moet leef in hierdie vyandskap met hom nie. Maar hy het ook geweet dat daar niks wat ek en jy kan doen nie. Hierdie Romeine brief kom vertel vir ons 'n bietjie as 'n mens vroeër gelees, dan besef 'n mens die vyandskap wat tussen ons en God was. Dis 'n skepper en skepsel. Maar dat God gekom het en gesê het, van hierdie sonde is daar 'n skeiding tussen my en jou. En God het gesê, dis nie goed nie. En daarom het hy om vrede te laat kom tussen ons en hom, het hy die prys betaal om daai vrede tot stand te bring. Hy het sy enigste seun Jesus gegee om aan die kruis te sterf vir my en vir jou. Dis die enigste manier hoe hy daai vrede vir ons kon gee, die vyandskap kon breek. Want sonder kon hy nie nog toelaat nie. Hierdie verlossingswerk van Christus geef ons 'n vaste hoop en 'n vaste toekoms waarna ons kan uitsien. Gelowige se verhouding met God word beskryf as 'n verhouding met vrede in, eerder as vyandskap, wanneer ons wese in Romeine 5. En hierdie versoening is moontlik gemaak deur God. 'N nie-gemaakte vredesverhouding wat die gelowige toegang gee tot God. Dit laasweek het jy gepraat oor die toegang wat ons as Christene kry na God toe. Oor deur Jesus wat gekruisig is, deur dit wat hy vir ons gedoen het. Wanneer ons hoop in God stel en ons besef die vrede wat hy kom bewerkstellig het tussen ons en God, dan word die sondige natuur van ons mensheid iets wat afsterf. En word ons al meer aan die beeld van God gelyk. Maar dit is nie uit ons eie uit nie, maar deur die Gees wat dit doen. En dan praat Romeine 5 van 'n swaar kry. Van vers 3 af, dit is egter nie al nie, ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet swaar kry kweek volharding. En volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop, en die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat nou in ons woon. Dan wil mens eintlik sê dat jy as 'n gelowige moet eintlik kan spog oor jou swaar kry. Spog is dalk die verkeerde woord, maar jy getuig oor jou swaar kry. Want van jou swaar kry,
vreugde, volharding en volharding, goeie geloof, 'n egtheid in geloof, 'n egtheid in geloof, goeie hoop. Maar hierdie swaarkry is nie swaarkry wat die gelowige oor homself bring. Hierdie swaarkry is omstandighede en moeilike goed wat oor ons pad kom, wat buite ons beheer is, omstandighede buite ons beheer, waaronder ons lei. En dan is daar verskil tussen hoe ons daarna kyk, want baie keer sê ons, die Here straf my. Die Here straf my oor my vyandskap, so my straf is hierdie oordeel wat God nou op my vel, en dit is die swaarkry wat nou my lewe is. Ek sukkel partykeer bietjie met hierdie prentjie, as ek dit teen Romeine 5 moet sit. Want in Romeine 5 staan dit vir my duidelik, dat ek is reeds vrygespreek, dat God reeds betaal het vir die vyandskap tussen my, omdat ek nie gestraf word vir dit wat ek verkeerd het. God het reeds betaal daarvoor. So dis 'n verskriklike moeilike prentjie om ons kop te verander, want ek het groot geword met die idee van as ek iets verkeerd doen is daar straf. So in my prentjie met God is ek verkeerd en is daar straf. Maar Romeine 5 sê dit so bietjie anders te, om te sê dat hierdie verkeer in ons lewe gaan nie oor wat jy doen nie. Dit is omstandighede wat op jou pad kom. Dis moeilike goed wat gebeur. En hierdie gaan eintlik oor 'n vredesverhouding met God. En dat hierdie swaar kry nie 'n goddelike straf of oordeel is nie, maar dat dit ons die kans gee om in ons swaar kry volharding te kweek in ons geloof, volharding te kweek in ons egtheid van geloof, en die egtheid van geloof vir ons help om hoop te kweek. Want hoop is daai iets wat jy nie kan vat nie. Dis nie iets wat jy kan sien. Maar dis iets van daai sambreel wat ons sê, dat die storm is daar, maar met jou geloof in God, leef jy die nat nie. Maar kan jy leef van uit hierdie geloof van God uit. Ek sê, die swaarkry is deel van my lewe, en ek loof die Here in die storm, nie oor die storm oor my lewe nie, maar God se teenwoordigheid in my lewe, sy vryspraak in my lewe, die feit dat hy reeds vrede gebring het tussen my en hom. Want hierdie swaarkry op aarde kan nie maak, soos wat Romeine sê, geen dood of einde, geen, ons hele string, ek is mal oor Romeine 8, gaan van vrede dit sê. Wie van ons kan van die liefde van Christus, wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard, daar is immers geskrywe, dit is oor u en die dood ons dag vir dag bedryf, dat ons as slagskape behandel word, maar al die dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of bose magte of teenswoordige of toekomstige dinge, of kragte, of hoogte, of diepte, of enigiets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar in Christus Jesus ons Here is. Die swaarkry wat jy in jou lewe ervaar, wat iets is wat nie tot jou toedoen is nie,
goed wat met jou gebeur, wat jy antwoorde versoek, is so maklik om te sê, dis my straf. Die straf nie. Vanuit ons gelowige oog kan ons kyk na hierdie goeders en ons kan sê, dit is goed oor my lewe en oor my pad, wat my op hierdie stadium help om aan die Here vas te hou. Wat my help om volharding te kweek en egtheid in geloof te kweek. En 'n geloof in God wat nie wankel nie. 'N hoop wat nie beswaar nie. Ek weet nie of jy al ooit te doen gekry het met iemand in hulle lewe wat hulle gesê het, jy wonder hoe kry hierdie persoon dit reg om te bly staan met alles wat in hulle lewe aan die gang is nie. Ek onthou toe Kara gebore is, net na sy gebore is ek 'n boodskap gekry van my negele af, dat hulle seun is in 'n treinongeluk oorlede in Stellenbosch, oor 'n kruising gery en hy en my seun kar is op slag dood. En nog al die jare van daar af was dit nie ongelooflijker om te staan en te kyk hoe God hierdie gebruik in hulle lewe om volharding en geloof en hoop te kweek. Ek dink aan Johan en Ina se story van nou en as die foto's kry en die inligting weer kry van Johan se voet wat hy verloor het, maar die glimlagte wat daar is, al is dit swaar kry, is daar wat hy vashou in die hoop. Ek is vrygespreek. Hierdie goed wat in my lewe gebeur, skei my nie van die liefde van Christus nie. Jesus het reeds met sy bloed aan die kruis betaal vir dit wat die vyandskap is in my God kom wegvat. Die grootheid van God rondom hierdie is te groot vir ons begrip. Dis asof iemand vir jou 'n sleutel of 'n kodekaart gee vir 'n deur of 'n kode om te kan ingaan by 'n deur om te sê jy mag deur hierdie deur gaan. Jy mag 'n lewe leef waar jy weet jy is in die teenwoordigheid van God. Ek verduidelik dit altyd vir die kinders om te sê, want dit is bietjie anders as toe ons op skool was. Toe ons op skool was, het die onderwys nie jou gestuur, gaan sê, gaan vir daai juffrou, daai meneer, en gaan gou hierna toe kom, of gaan daai gou 'n briefie af. Deesdae as 'n onderwyser 'n kind stuur, dan moet hulle 'n briefie of 'n kaartjie of iets by hulle hê om te wys hulle toestemming om op die stoep te wees, dat hulle nie leeg lê nie. Romeine 5 gee ons daai kaart, daai toegangskaart in die lewe om te sê, deur my swaar kry, is my sambreel van geloof ook. Stap ek deur die lewe met die toestemming om hier te wees en te leef en dat my swaar kry my nie skei van die Here nie. Want hierdie swaar kry bring my juist nader aan God. Daar is 'n fliek, The King and I, weet nie of jy hom al gesien het nie. En dan kom al die koning se kinders in en hulle buig voor hom, hulle ontmoet hom. Die heel kleintjie. Hartklop sy vir my, pliks sy vir my as ek hier. En op 'n stadium waar hy besig is met 'n klomp mense voor hom. In 'n baie belangrike vergadering. Hartklop sy en sy sit op sy skoot. Romeine 5 gee my hierdie prentjie. Dat ons enige tyd op ons groot skieper God se skoot kan gaan sit en hom kan sê, Here, dit gaan moeilik, luister. Hy sien ons raak, hy leer en hy hoor. En Paulus sê,
dat dit is net deur hierdie sien dood van Jesus Christus, hierdie verlossings, die versoeningsdood. Is hy aangesien ons nou, vrygespreek is op grond van sy versoeningsdood, staan dit soveel vaster, dat ons deur hom ook van die straf van God gered sal word. Hierdie teksgedeelte wat ek net weer duidelik na vore om te sê, is nie ons. Dis nie ons wat iets wonderlik kan doen. Dis nie weer vir jou geld wat jy die kollekte ingooi, of hoe betrokke jy die kerk is, of wat jy vir ander mense doen. Dit gaan nie daaroor nie. Jou versoening met God lê nie daarin nie. Dit lê alleen in die versoeningsdood van Jesus Christus. Die slaag wat op sy rug was. Die spykers op daardie geesel wat die vel uit sy lyf uitgeruk het en die vleis. Die doringkroon wat op sy kop gedruk is, in sy skedel, in sy kop, die bloed wat gevloei, die spykers wat in sy hande geslaan is, in sy voete. Die bloed wat moes vloei vir my en vir jou om in 'n vredesverhouding met God te kan leef. Sodat ons anders te kan kyk, sodat ons geloof, ons geloofslewe hergedefinieer kan word wanneer ons swaar kry, wanneer ons deur die lewe beweeg en om te weet dat die Here ons nooit alleen los nie. Hoop is 'n geskenk uit die toekoms uit wat die Here vandag reeds vir ons gee. Vanuit 'n verlede waar vir ons in die kruis sy seun aan sterf het. Hoop is 'n geskenk wat hy reeds vir ons gee vanuit die toekoms uit vandag, vanuit dit wat Jesus reeds kom doen. As jy nou deel wees van jou redding, is jy so'n bietjie meer as 2000 jaar al te laat. Dis reeds gedoen. Wanneer jy 'n kind van God is, stap jy 'n pad saam met die wete. Met die wete. Jy is versoen met hom. As jy vanoggend hier sit en jy sê, maar ek weet dit nie. Hoe kan ek dit glo? Ek het nog nie hierdie bloed van Jesus, sy dood aan die kruis, my gemaak nie. Dis nog nie my geskenk van hoop nie. Moenie dat vandag verbygaan dat jy vir God kon sê, Here, ek wil reg maak. Ek as sondige mens wil met U versoen. Ek wil vrede hê tussen my en U. Ek wil weet dat die swaarkry in my lewe geloof kweek en die straf is nie. Dit Bonhoeffer is 'n voorbeeld van so 'n sondige persoon wat besef het dat die Here op 'n ander manier deel is van sy lewe. Hy het in die nasie-regie het hy in opstand gekom en hy was lank 'n gevangene gewees in die staat en kort voor die einde van die oorlog is hy tereggestel. Sy geloof en sy vertroue en groei in lyding is 'n voorbeeld van karakter wat in swaar kry wat geloof is, gevorm is. Ook die storie wat ek nou weer wil deel van 'n lidmaat wat met kanker worstel, terwyl 'n ongelowige man 'n ander pad gekyk het, is ook 'n voorbeeld van Romeine 5 wat lewendig uitspeel. Met verloop van tyd het haar volharding en karakter egter getuig op 'n vlak te diep verwoorde tot so mate dat haar man tot geloof gekom het en op sterkte van haar woordlose getuienis
Terwyl haar broer sy liggaam weggekeer het te midde van verskriklike lyding, het haar man geskenk van geloof en die ewige hoop op die lewe gekry. Vir die leraar wat die voorreg gehad het om 'n laaste keer nagmaal te maak en die eerste keer aan die man te bied, was nie 'n lewe deel van die inhoud van die wyne vyf. Danksy die soen dood en opstanding van Jesus Christus is daar 'n vrede tussen ons en God. Kom ons verwonder ons vandag aan hierdie geskenk wat God vir ons met die verlossing van Jesus 2000 jaar gelede al vir ons bewerk het. Kom ons groei hierdie verlossing te midde van baie lyding, swaar kry en dood, terwyl ons ons hoop op God en op 'n toekoms saam met God hou. Kom ons sluit hierdie aan. Miskien is hierdie gebed wat jy vanoggend saam met my wil bid. Ontferm U God, ontferm U, hoor my klag teen U alleen, teen U alleen het ek gesondig. Here, voor U is ek onwaardig. Ek is verblind, verlang deur sonde mag, maar Grote God, U werk in my berou. Here my God, U het my skuld vergewe, net deur U guns kan ek op U vertrou. By U is rus. U is die bron van lewe. Spreek my vry. Amen. Romeine 5 vers 8 sê, maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf en vir ons nog sondaars was. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers op die regte tyd vir God en Jesus gestaan. Omdat ons dan nou op grond van geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus, deur hom het ons in geloof ook toegang verkry tot hierdie genade waarin ons vasstaan en ons beroem ons op die hoop om deel te kan hê aan die heerlikheid van God. Ek wil hê dat julle saam met my kyk na ons geloofsbelydenis en dit saam in julle harte sê. Ek glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here. Ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode en wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Die vergifnis van sondes. Ons te vrees en 'n ewige lewe. Amen. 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 Ons staan en dan sing ons vir die stuk van hierdie belydenis waar ons sê ek het verseker Jesus is hier. I'm
Let it so be.